goeienaand vrienden, hartelijk welkom hier samen met ons bid hier geleentheid. Mag die Heere dan so ook die woord in die hart indra, mag jy dan die Heere se bemoeienis in die leven ervaar, en mag die Heere dan so door die oordenking van sy woord, mag hy jy kom seën, en mag daar dan rijke vrug in die leven wees, als gevolg van die inwerking van die Heere. Kom ons bid dit hier saam, voordat ons dan so met mekaar die woord van die Heere deel. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie vir jy genade, dankie vir jy liefde, dankie Heere vir jy bemoeienis met ons als mens, en dankie Heere vir al die goeie gaves, wat ons uit die altijd ontvang. Heere, ons is van jy alleen afhankelijk, en daarom Heere is ons in hierdie aand hier by mekaar, vir hierdie bid hier geleentheid, Heere wil ons jy naam groot maak, wil ons Heere jy naam verheerlik, en wil ons dan so vir jy vra, Heere, kom en werk in ons levens, Heere, openbaar jy wil, openbaar jy begeerte, vir ons elkeen in ons levens, dat ons sal weet, wat jy wil hê van ons levens, en Heere, dat ons met sekerheid, dit in ons levens sal najaag, dat ons jy naam sal groot maak, en Heere, dat ons weer alles wat ons doen, Heere, jy naam sal verheerlik. Seën ons Heere, open ons ore, en gee, dat ons dan so sal bewus wees, van jy heilige teenwoordigheid, in ons levens. Amen. Nou vrienden, vanavond is er dan vir ons een voorrecht, dat ons bietjie gaan praten oor die boek Josua. Ons is nou klaar met die Pentateeg, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, die eerste vijf boeken, die Pentateeg, en nou kom ons bij die boek Josua. Nou die naam Josua betekent letterlijk, Yahweh is verlossing. Met andere woorden, die Heere my God is my verlossing. Die drywe trom sy herinner aan Kanaan, wat ons op die prentjie sien, dit is die beloofde land met die vrugbare grond. Die boek begin waar Josua en die volk die beloofde land begin inneem, vanaf Sittim, vanaf die woestijnse kant, dier die Jordaanrivier, tot by die Jericho vlakte. Die volk het met Godse hulp eerst die stad Jericho ingeneem. Die Israelite oorwin al die volke wat in die beloofde land geblei het, met Godse hulp. Josua deel dan later in die boek, en dit is sekerlik die minder bekende gedeelte van Josua, waar Josua nou die land in stukke indeel, so dat die verskillende stamme, jy sal sien al die kleure op die prent, so dat die verskillende stamme dan verskillende landgebiede dan erf, na in hierdie beloofde land dan. Nou ja, ek het vir jy ook een mooi vergelijking opgeplaas, wat ons nou kan kyk, die eerste vijf boeken, oftewel ook genoemd die Torah, bevat Godse instructies, Godse beloftes, maar nou, die boeke, Josua vooral, en ook die rest van die boeken wat nou volg, sien ons die vervulling daarvan, sien ons hoe dan hier die instructies van God een werkelijkheid word, met die beloftes wat die Heere gegee het, en wat die volk er dan so kan kom beleef. Daarom die eerste vijf boeken, praat baie prominent van die genade van God, en dan die volgende ses boeken, praat nou oor die dankbaarheid van die mens, hoe ons dan nou reageer na die beloofde land ingeneem is met dankbaarheid. Ons sien die eerste vijf boeken praat oor die vergifnis van God. En dan verder sien ons dan, dit gaan oor die geregtigheid van die mens as gevolg van die vergifnis. En ek wil amper sê, die verantwoordbaarheid van die mens, die verantwoordelikheid van die mens. God het ons vergewe en nou het ons een verantwoordelikheid om uit te leef. Eerste vijf boeken, baie bekend vir die wette wat daar is, die wetgeving, en nou sien ons die toepassing van die wet. Wat gaan die seun, die vraag word gevra, wat gaan die seun van God wees? En dan sien ons die toepassing van die seun. Ons sien die straf oor ongehoorsaamheid, en nou die volk wat uitgesterf het in die woestijn, en nou sien ons die gevolg van ongehoorsaamheid, onder andere, nie die kinders wat aan die land beerwe en dan beleef, nie die ouders nie, maar die ouders het uitgesterf, die ouders was ongehoorsaam gewees met die eerste inname van die beloofde land. Ons sien die belofte is vastgestel en nou sien ons die uitdrukking wat gegee word aan die belofte met die inbesitneming van die beloofde land. Nou vrienden, die boek Josua is, verskoon, is een baie besondere boek waarin die geskiedenis van Israel dan so omvou. En het gebeur nou vanaf die dood van Moses, die prominente figuur in die eerste vijf boeken van die Bijbel, en dan gaan hy in die beloofde land in, met die verovering van Kanaan,
tot by die dood dan van Josia aan die einde van hierdie boek. Hierdie boek is nou juist vernoem naar die hoofkarakter, maar die traditie hou dan ook Josia voor as die skrywer van hierdie boek, die auteur van hierdie boek. En ons sal nou sien, Josia is een man met een taak, een man wat deur God geroep is om een sekere doel te vervul in die midde van die volk, met een specifieke opdracht wat die Here dan van hom gee. Ons lees altijd nou van die beloofde land. En dan hoor ons, dis die land van melk en honing. Die melk was vir die volk een stapel voedsel gewees. Met ander woorde, dis vir my die voorsiening van God in die alledaagse, ons dagelikse behoeftes wat God dan so in kon vervul. Maar dan sien ons ook, dis die land nie net van melk nie, maar ook van honing. Van, en ek wil dit beskryf as die liekse symbool van God, se oorvloedige seëninge. So met ander woorde, ek dien die Here, en die Here hou my nie maar net, ek wil nou dit so stel, hou my nie maar net aan die lewe met die basisse wat ek nodig het nie. Maar God vervul ook na die begeerte van ons harte. God hoor ook wat ons diepste wense is, wat ons nodig ook is, en God kom vervul in elke behoefte, kom vervul hy vir ons dan so, wat ons nodig het. Maar, die boek Josia gaf my prominent, ten eerste, oor die geloofskrisisse wat beleef is. As ons nou net die geskiedenis bietjie terugblaai, onthou nou die voorgeslag, die ouers, het gekom hier so op die drempel van die beloofde land, met Moses as hulle aanvoerder, en Moses het een persoon, een prominente, invloedryke persoon gekies, uit elk van die 12 stamme. Toe stuur hy hier 12 verspieders die beloofde land in met 'n vraag om te sê, kom terug hierheen en doen vir ons verslag van wat julle gesien het in die beloofde land. Die bevestiging wat hulle teruggebring het met die druiwetrosse wat hulle gedra het, is dat dit is die land van melk en honing. Dis 'n land van oorvloed. Dis 'n land wat hulle nog nie gevang geken het nie in hierdie woestyn in Egipte waar hulle gewoon het tot nou toe. So met ander woorde, dit is een land van oorvloedige seëninge wat God dan vir hulle kom gee. Met ander woorde, dit is die land wat God beloof het en dit lyk so precies soos wat God beloof het. Maar, 10 van hierdie afgevaardiges, van hierdie invloedryke persoon uit elke stam, beïnvloed al 12 stamme, dat slegs Josia en Kaleb, twee van die 12 verspieders, sê dat kom ons gaan, die Heer het beloof, en 10 sê nee, en hulle beïnvloed allemaal, so dat allemaal gesê, kom ons trek weg, en God sê, julle sal in die woestijn sterwe, net Josia en Kaleb sal gespaar word, so het die volk dan 40 jaar rondgetrek in die woestijn, die hele geslag, behalwe Josia en Kaleb het uitgesterf, net die wat kinders op daardie stadium was, het groot geword, en nou kom hulle met die boek Josia, kom hulle weer op die drempel, by die Jordaan rivier, en nou, hierdie geloofskrisis, nou moet hulle die beloofde land gaan inneem, soos wat God hulle voorvaders al beloof het, wat God al lang reeds een belofte selfs in Egypte gegee het, van dit wat voorlê, maar onwillig om te doen, om te hoor wat die Here sê. Nou gaan die volk in, uiteindelik beset hulle dan so Jericho, met hierdie versterkte stede, wat die 10 verspieders allemaal oor negatief gemaakt het, versterkte stede, reuse wat al bly, hulle stap elke dag 1 keer daar om, 7 dag 7 keer, en hulle hef een kruisgeskreeu aan, blaas op basyne, en die mure val op die plek in mekaar, en hulle neem hierdie stad in. Dit wat eens hulle vrees was, toe hulle eers hierdie geloofskrisis beleef in hulle lewe, toe hulle dit aanpak, toe is God met hulle. So met ander woorde, Josia gaan vir my oor, by God is die onmoontlike moontlik. God wil die beste vir jou hê, die beloofde land, maar het vraag van jou manne moet, dit vraag van jou geloof, om God te glo, al is die mure versterk, al is dit reuse wat daar bly, maak die saak nie, ongeag wat het ook al is, dit gaan nie oor die vyand nie, dit gaan nie oor die probleme nie, dit gaan oor God wat ons dien, dat God groter is,
as enige probleem, as enige uitdaging. So daarom het die volk begin leer, ongelukkig was daar een plekje soos Ai gewees, neerlaag gelei, lesse gelees, geleer daaruit, vooral in die persoon van Agan, maar dan begin Josua naar die landgebied opdeel, na hulle baie van die stede ingeneem het, en hulle gaan bly dan elkeen in hulle eie landgebied, in hulle eie streek. Maar die gedachte wat ek nou vanaand, want dit wat ons nou oor gepraat het, is redelijk bekend by ons allemaal, oor die boek Josua. Maar die gedachte wat ek vanavond begin net by wil stilstaan, is die gedachte van vrystede. Daar was 48 sulke vrystede op die einde gewees in die verskillende landgebiede. En hierdie vrystede was juist daar vir iemand wat een, en ek wil sê, baie mooi sê, wat een fout begaan het. Dit gaan nie oor, ek het sonde gedoen nie. Ek het een fout begaan. Ek het een ongeluk gehad. Die wet is daarteen dat ek iemand mag doodmaak. Dat ek mag moord pleeg. Nou onder andere is daar ook beskrywings van as iemand se os jou doodstamp of doodtrap, as jy dan sterf as gevolg van iemand anders se os of wat ook al die geval mag wees, en jy sterf dan as gevolg daarvan, dan moet die eienaar van hierdie os verantwoordelik gehou word. So met alle woorde, ek wou nie die ou doodmaak nie, ek wou nie moord pleeg nie, ek wou nie steel nie, ek wou nie vloek nie, ek wou nie wat ook al die sonde is doen nie, maar daar was een fout begaan, een ongeluk is daar gewees, en nou is daar nog steeds die wet wat vir ons die probleem gee van, ek is nog steeds aanspreeklik vir wat gebeur het, maar daarom het die Here vrystede gegee. Kom ons lees in die woord van die Here. Josua hoofstuk 20, ons gaan die eerste 6 verse met mekaar saamlees, en dan praat hy in vers 7 en 8, praat hy, noem hy die stede onder andere van hulle, en dan gaan ons net ook vers 9 met mekaar saamlees. Kom ons lees, Josua hoofstuk 20, vanaf vers 1, en die Here het met Josua gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê, wys die vrystede vir julle aan, waarvan ek deur die diens van Moses met julle gespreek het, dat hy wat een doodslag begaan het, wat, hoor nou die woorde, wat per ongeluk, sonder opset, een mens doodgeslaan het, daarin kan vlug, so dat die vir julle kan dien as een toevlugsoord van weer die bloedwreker. Die bloedwreker is die persoon wat hy gesterf het, sy familie, en hy is die bloedwreker, met ander woorde, hulle mag wraak neem, hulle mag optree in vergelding van die persoon wat gesterf het, en daarom mag hulle die ander persoon sy lewe geneem het. Dit was die regstelsel gewees. Vers 4, as hy dan die persoon wat nou hierdie misdaad per ongeluk begaan het, as hy dan na een van hierdie stede toe vlug, en gaan staan by die ingang van die stadspoort, en sy saak voor die oore van die oudstes van daardie stad meedeel, moet hulle hom by hulle in die stad opneem, en aan hom plek gee, dat hy by hulle kan woon. En as die bloedwreker hom agterna jaag, mag hulle hom wat die doodslag begaan het, nie aan hom uitlewer nie, omdat hy sy naaste sonder opset doodgeslaan het, sonder dat hy hom gister en eergister vyandig was. En hy moet in daardie stad bly, totdat hy voor die vergadering tereggestaan het, tot op die dood van die hoofpriester, wat in die dag daar sal wees. Dan mag hy, wat die doodslag begaan het, weer na sy stad en sy huis terugkeer, na die stad waar hy vandaan gevlug het. Hy is nou vrygespreek. Vers 9, dit is die stede wat bepaal was vir al die kinders van Israel en vir die vreemdeling wat onder hulle vertoef, so dat elkeen wat, weer die woorde, per ongeluk een mens doodgeslaan het, daarin sou kan vlug, en nie hoef te sterf, deur die hand van die bloedwreker, voordat hy voor die vergadering gestaan het nie. Ons lees dit tot daar, uit die wonderlike woord van die Here. Nou vriende, die gedachte wat ek nou juis, uit hierdie gedeelte met u wil deel, is Godse genade vir ons as mens. Godse en baie mense sê, God sal verstaan my omstandighede, my
manier, waar ek dan wil sê dat God verstaan my manier van doen, van optreden, van sonde goed praat. En dan wil ek as mens sê, maar God verstaan my as mens. Ek wil sê, God verstaan ons as mens. En daarom het God opdrag gegee vir die oprichting, vir die daadwerklikstelling van die vrystede, sodat as ek as mens per ongeluk een fout begaan, dat ek dan na hierdie stede kon vlug, sodat ek daar dan kan my saak gaan bepleit, sodat ek daar dan vrygespreek kan word en later dan weer vry na my huis kan gaan, sonder die teregstelling, sonder die oordeel, sonder die bloedwreker se wraak in my lewe. Die klem lê egter vir my op, per ongeluk hierdie fout begaan het. Josua sê nie, per ongeluk sonde gedoen het nie. Per ongeluk elke dag iets verkeerd gedoen het nie. Het gaan nie oor 'n persoon wat beplan in 'n bankroof uitvoer nie. Dis nie per ongeluk nie. Per ongeluk is ek het nie so bedoel nie. Baie mense sal uitgevang word met hulle sonde, dan was dit nou per ongeluk gewees. Maar hierdie was werklik waar situasies waar mense per ongeluk 'n fout begaan het. God verstaan. En daarom het God hierdie vrystede daar gestel, sodat ons as mens vrygespreek kan word van ons per ongelukke, en ek wil weer die woord gebruik, foute. Vir sonde is daar nie 'n verstaan nie. Daar is nie 'n goed praat nie. Daar is nie 'n rede wat ek kan gee nie. Jy moet gerus blaai in die woord, in Josua, die selfe boek wat ons mee besig is. Die volk lei in neerlaag by Ai. Hulle Jericho ingeneem, groot oorwinning, en hulle gaan toe na Ai toe. Baie selfvoldaan oor hierdie oorwinning, en die volk besluit toe, ons gaan net 'n sekere hoeveelheid manskappe stuur, want Ai se mense is baie min. So, ons sal hulle definitief kan oorwin. Hulle stuur hulle soen toe, maar hulle lei in neerlaag. En vir my gaan dit nie oor net, kom ons stuur net 'n paar ouens, sodat hulle hierdie ouens kan gaan beklein, sodat ons daai land kan inneem nie. Dit was nie waar die neerlaag gekom het nie. Die neerlaag het gekom as gevolg van 'n enkele persoon met die naam van Agan, wat bangloed in Jericho geneem het en vir niemand gesê het nie. Hy het onder sy tent gaan begrawe. As 'n geheim het hy die staaf en 'n mantel en ek weet nie wat het hy daar gaan begrawe, want hy het gesmag daarna. Hy het sonde gedoen. Dit was beplan in sy hart gewees om het weg te steek. En die Here sê, die vloek is op die volk. Op die volk, op die 12 stamme. Elke persoon wat deur die Jordaan rivier gekom het, wat net hierdie groot oorwinning by die Here geoorwin het, behaal het, is onder die vloek van die Here. En totdat hierdie sonde nie uitgewis is nie, kan die Here hulle nie seën nie. En hulle kom toe en hulle wys die stamme aan. En die stam word aangewys. En toe word die families aangewys. En toe word die gesin aangewys. En Agan word uitgewys. En Agan, sy vrou, sy kinders, wat eintlik niks met hierdie sonde van Agan gedoen gehad het nie. Maar sy vrou en sy kinders en sy slawe en sy diere en sy tente en sy komberse en alles wat aan Agan behoort het, word met vuur verbrand. Daar is nie begrip nie, daar is nie een toemaar nie, daar is nie, ek wil sê, daar is nie eers gemaak jou fout reg nie. God het beveel, dit mag nie gebeur nie.
En Agan het hom vergryp daaraan. Doelbewuslik het hy sonde gepleeg. En daar was nie verstaan nie. En saam met sy sonde, ek wil nie nou die woord fout gebruik nie, saam met sy sonde, het hy sy hele familie, en allemaal wat aan hom gekoppel kan word, het hy in die sonde gedompel. En is allemaal gedood, as gevolg van sy sonde. Daarom, die vrystede, as ek per ongeluk, een fout, begaan het, dan is daar begrip, nie van, dit is maar reg so nie, die Engelse woord, dit is alright nie, dit is nie alright nie, dit moet nog steeds mee gehandel word, dit moet nog steeds reg gemaak word. So, dit is my net een kykie, vir ons as mens, vir my as kind van God, een kykie in Godse heiligheid, om te besef wie God is, om te besef hoe heilig God is, om te besef dat God sonde haat, dit nie duld nie, en het wil uitwis uit ons levens uit. Daarom, daar is nie plek vir sonde in my lewe nie, maar omdat God my menslikheid ken, as ek 'n foutjie begaan, dan is daar vir my vergifnis. Nee, nee, dit word net vergewe nie. Ek kan my nogal indink in hierdie verhale, as daar nou 'n persoon is wat gevlug het vir die bloedwreker, hy het gevlug, sonder kar, te voet, het hy die woestyn deurgehardloop, want die ander persoon hardloop om agterna, om hom dood te maak. So met ander woorde, dit was nie 'n rustige wandel gewees nie. Hy het hom gehaas, hy het gehardloop so vinnig as wat hy kon, het hy gehardloop na die vrystede, om gehoop en gebid, hy maak dit tot daar, voordat die bloedwreker hom kan kry, voordat hy gedood word. So ek dink dit was dan skraap vir baie van hulle, om daar by die vrystede in te gekom het. Want sodra hy by die vrystede ingekom het, dan mag die bloedwreker hom nie meer wreek nie. So daai bloedwreker het die bloed gesoek om die dood te wreek. Wou daai persoon doodmaak, hy het hom agterna gejaag om hom te vergeld vir die dood wat hy vir verantwoordelik was. Doelbewuslik het ek gehardloop na die vrystede toe. Doelbewuslik, omdat ek mens is, moet ek my altyd haas na die Here en vra vergifnis vir die onbedeerdagte, vir die per ongelukke foute wat ek begaan het. Daar is genade daarvoor. Bely en laat staan die sonde, want God het nie begrip daarvoor nie. God het wel vergifnis, maar ons moet bely en laat staan. Klaar maak daarmee, dat iemand het gebruik van God sal weer vergewe nie. Daar is die begrip daarvoor nie. So mag die Here, en ek wil ook sê maar hierdie moeilike woord, in ons harte indra. Maar mag ons Godse liefde, Godse begrip, vir ons as mense in raak sien. Maar dan daarin ook, Godse begeerte vir ons as mens, om die beste van jou te wil hê, sodat jy God kan dien, as 'n vrygekoopte mens, sonder laste, sonder ek dien nog bietjie die Here en ek dien nog bietjie die aarde en die wêreld, maar dat ons voluit die Here sal dien met ons lewens. Daarom het die Here vir ons vrystede gegee, sodat ons altyd vrygespreek kan wees en dat ons vry die Here kan dien. Mag die Here elkeen seën. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u genade. Dankie Jesus vir u liefde. Dankie vir jou ontferminge, dankie Heere vir jou teenwoordigheid in ons levens. Heere, ons wil bid en vra, dat jy dan so ook hierdie woord in ons harte sal seën. Heere, dat ons dan so, Heere, jy bemoeienis met ons as mense raak sien. Heere, jy vergifnis, wat jy vir ons wil gee in die vrystede. En Heere, dat ons dan so, Heere, die foute wat ons begaan,
dat ons het voor u sal bely. Maar daarom, Here, terwyl ons as mens, Here, so makkelijk sondig, Here, laat het ver van ons sal wees, om dan enigszins enig iets te verkeerd te wil doen. Here, dat ons harte, Here, wat so baie keer misleidend is, dat ons die verkeerde dade sal beplan en uitvoer nie. Maar Here, dat u ons dan so sal herinner aan ons verantwoordelijkheid. En Here, dat ons daarom ons harte tot u sal rig en dat ons die regte dinge sal doen. Daarom, Here, openbaar u heiligheid in ons harte. Openbaar, Here, u wil, u begeerte vir ons lewens. En Here, gee dat ons net u naam sal verheerlik. Amen. Mag die Here hierdie gedagte in elkeen se hart seën vanaand. Amen.